104.5. Dit gaan nou 'n waap wees. Jullie het dit verkeerd gesig. Sy wil sê hier kom nou 'n waap. Hoor, want Refentse is hier, dames en here, ladies and gentlemen. Hoorie man, dis so lekker om jou weer te sien. Dankie, my vriend. Good Dis things absoluut come to lekker om those jou who weer te wait. sien. Ag, Okay. kyk Maar- nou net daar. Kan ek net gou vir dadelik wegtrek? Ja, Alright. please. Because jy het ons so verras. Okay? Jy het ons so verras, maar kan ek net gou sê, sosiale media, Vadersdag, boom. Ons is what? Hoe het jy stilgehou dat jy nou amptelik 'n pa geword het? Oh my goodness. Ek moet vir jou sê ek het dit nie eens intentioneel gedoen nie, maar jy ken my mos, ek is 'n bietjie van 'n luddite. Ek post een keer 'n jaar. So ek dink mense het net nie agtergekom dat daar iets besig is om aan te gaan nie. En toe eventually kom ons agter op Moedersdag dat ek nog nooit enigiets gepost het of gesê het nie, because I was so busy being daddy. En toe ja, besluit ek om te post. Okay. So ek wil net sê, toe ek julle sien nou vanmôre hieronder. Ek het in my lewe nog nooit jou gesien as 'n pa nie, wat ek jou gesien as hierdie Ek het nie, muso trust artist. my. But when I saw you in action, ek soos, what a beautiful picture. Dit is so mooi. En babietjie is hier vandag en ma is hier vandag en Inderwaarheid. ek moet vir jou sê man, kan jy net asseblief jou sterretjies uit jou oë uithaal as jy vir hulle twee kyk? Okay? Alright, dit is die mooiste prentjie om te beleef te loop. En ek wil ons het Geluk man. Dankie, man. Ons het gister so van toe ons nou sê jy kom vandag, toe sê ek nogal, weet jy, ek dink that's how it's done. Al het jy dit nie met opset gedoen nie. Ek het soveel respek vir jou. Ek dink eintlik meer omdat jy dit nie met opset gedoen het nie. Want dis net jou lewe, dis wat vir jou 100%, belangrik is. ja. Alles anders is 'n bysaak en dit gaan nie oor mense buite nie. So Glad nie. Well done. Ek Baie dink ons dankie. baie jong kunstenaars wat by jou kan leer. Baie dankie, ek waardeer dit. Wat het verander? Sure. My slaappatrone. Hey? Nee, yes, ek moet vir jou sê ek het 'n fundamental change ondergaan. Ek voel my hele brain chemistry is anders. Ek byvoorbeeld, jy ken my mos, ek is 'n filosoof. So elke nou en dan kom ek met hierdie snaakse ideetjie op en dan arrange ek my hele lewe om hierdie idee te pas. Nou gaan my besluite oor wat is die beste vir my gesin. Wow. As opposed to trying to change the world. Wow. So ek voel baie meer effektief. Dit is amazing man. Om Maar te weet dat daai skielik in 'n mens net trap. Ag, dis absoluut. Ek kan nie vir jou verduidelik nie. En ek het soos jy sê, ek het nog nooit gedink ek is hierdie creative muso wat eintlik nie eens oud genoeg is op 'n stadium gewees om na homself te kyk nie. En nou ewe skielik is ek hierdie besorgde pa. Het jy voordat baba nou gebore is, het jy bietjie van 'n vrees gehad vir okay, I'm going to become dad. Okay, like am I ready for this? Like What is it to start there? Exactly. Hoe lyk dit om pa te wees? Ek het so gestres. Maar ek moet vir jou sê, baie van dit is, dit voel natuurlik. It feels like you're not rewriting the wheel. You're not reinventing the wheel. You're not rewriting Shakespeare. So dit voel vir my half ek het 'n goeie voorbeeld gehad. Ek kom uit 'n goeie huis uit en ek kan daai voorafgestelde idees van wat pa is vat en bietjie polish en my eie maak en deurpas na hom toe. Yes man, nee, maar baie baie geluk. Ek is Dankie, so my bly vir jou vriend. my vriend. Dit is dis die mooiste Maar nou prentjies kan jy wat maar ek sien. seker aflei, ek sal nooit nou klaar vlieg nie. Wel, ja, Ek maar saam met jou kom vlieg. Jy moet saam met my kom. Ja. Het jy besluit dis nou obviously, want ek meen hierdie gaan Ja, nou baie tyd van dis jou nou die probleem, musiekloopbaan ja. vat al klaar baie vet tyd. Exactly. So ek is- het klaar daai probeer juggle wat nie vir my baie maklik was nie. So ek het maar net die call gemaak. Ek gaan al die bysaakies vir 'n rukkie net stop. Wag Ja. tot daai enetjie wil wings hê. Exactly. Ja, dan kan ons weer gaan. Alright, maar jy is officially uitgenooi. Ek kan nie wag om saam met jou op te gaan. Dit sal super lekker wees. Hoorie my vriend, ek wil net gou vir jou sê, dan die volgende ding is hierdie gitaar van jou, want ek het hom gesien nou dag. Ek sê no ways. Jy het nou vir jou, want jy en Rian Benadi, okay, julle met julle gitare en so. Daai is 'n ongeloof. Vertel net gou vir ons vir hierdie gitaar dat mense net verstaan, want dis nie jou Dankie. gewone akoestiek nie. Nee, glad nie. Hierdie word 'n smart acoustic genoem. Hulle word gemaak deur Enya en hierdie is die next gen Enya gitaar. Hulle is absoluut fenomenaal. Ek skryf so lekker met hom. En jy het nou gesien hy breek op in twee klein stukkies, so dan dra ek hom in 'n sak so groot soos 'n Dis rugsak. mal. So ek het nie meer die lughawe probleem nie. Computer. Ja, dis basies 'n computer, ja. Hy het 'n hele CPU ingebou met klomp Pre-sounds en goed wat jy kan download. So ek sit net by die huis en ek spandeer meeste van my tyd met hierdie ding net try uitfigure. Dis regtig amazing. Maar voordat ons sê, want ons gaan jou nou vra om vir ons liedjie of twee te doen, maar die ding is net voordat jy nou aangaan, ek dink die manier hoe hierdie gitare nou die songwriting, die liedjie skryfproses net so verbeter maak. 100%. Ek sit nou byvoorbeeld 'n loop aan en dan begin die gitaar die loop speel en dan speel ek saggies melodieë daaroor. Voor jy dit weet, is daar 'n hele song daar uit en ek was eintlik net besig om te jam. So dis regtig, dit is 'n baie groot aanwins vir my skryfstyl. Super cool. Ek kan nie wag dat jy vir ons 'n liedjie doen nie. Vat vir ons 'n liedjie toe, man. Yes, beslis. Asseblief, wat gaan jy vir ons doen? Ah, ek weet nie. Kom ons hoor wat sy Okay, alright. wil. Okay, there we go. Alright, sit die effects aan. Daar gaan hy. Yes, ek moet Kom ons hoor wat sy wil hê. Daai is amazing. Luister vir die gitaar. Oh ja, man. Ja. Come on. Bantam hom so en vleen nie die snaar en ek is verlief op die kind. Die son slaan vuur uit die sweet van ons hare en ek is verlief op die kind. Hoor jy, meisie met die sweet van ons hare? Verstaan jy die praat van die ramkie snare en ek is verlief op die kind. Lapalei van Bellacourt. Den Wabomsloof se geel bossies. Lappa maak vir Bella stout met hanepoot se natrosee. Donker rooi die wingerdblaar en warm rooi die mond van haar. Want my hart blomwit vir die vos haar nooi, pluk huide van die rooiste rooi. Vir jou, my vos haar meisie kind. En ek is verlief op die kind. Nee, ons weet dit. Ons gaan dit sien. Nee, wow man. Jessie, en dude, jy raak net beter, ou. Baie, Dit is die baie ding dankie. van jou. Dis soos jy just getting better and better. Ja, seriously, ek dink net elke ander pa daar buite is nou net so. Ek het gisteraand sien Bamba gesing. Ja, heeltemal van noot af en ek het selfs 'n backtrack gebruik en Ek kan nie meer nie. Ek sal wat wou gee om net te beleef as mamma en baba daar sit en jy jam met en om haar babatjie se gesig te beleef. Ek sal 'n bietjie vir jou 'n video stuur. Asseblief. Ons hou gereeld huiskonserte. Ja, ek kan dink, man. Ag, dis special. Dis Groot FM 90.5. Ek moes nou alweer my vir Defensie live gesit het daar om 'n solo te speel oor daai stuk, want jy het 'n solo gejam daar af notes. Dis eintlik net heeltyd die mics aanlos, want hy sit en praat en hy maak sy eie background music. Dis die heeltyd. Ek dink hy het my verkeer jingle ook saam gespeel. Hulle noem dit ADHD. Maar kan ek net sê, ja, ek het vanoggend gaan ek op jou sosiale media. Man, en my gunsteling video van Refense is waar hy blue tick sit en jam op 'n plek met blou stoele. Ag, dit was die mooiste video, Refense. Hè? Dit was allemaal lekker geweest. Kom ek vertel jou 'n geheimpie. Yes. Ek is actually besig geweest om 'n boeremusiekstuk te speel saam met Rikus Nel. Ek het dit gesien. Ek het gesien die Toe jam ons het maar net oor die track. Maar ja, dit het beneek gelyk. Ek het gelag. Luister, you are, soos die Engelman sal sê, on it, jy is besig met lekker nuwe musiek. Chat met ons oor Nytjie, want ek het nou weer eens, ek besluit altyd, ek sê dit vir almal, ek besluit altyd voor die tyd, wil ek die liedjie luister, wil ek nie die liedjie luister nie. Nou in hierdie geval, ek het die video's gesien waar hulle in die ateljee gesit het en wax getrek het en so aan. Ek het nie die hele liedjie geluister voor die tyd nie, doelbewus daarmee, want ek wil hom nou vir die eerste keer luister saam met jou. So vertel ons van die song. Nytjie. Nytjie. Ja. Nytjie is liefdeslied, 'n liedjie van die liefde en sy leed. Nytjie uit die hemelblou, Nytjie, ek sal veg vir jou. Nytjie, kan ek jou vashou? Nytjie, ek is lief vir jou. En ultimately gaan dit vir my oor om, ek sien As jy luister na liefdesliedjies deur al die jare, is daar 'n sekere essence van hoe mense in daai tyd gelief het wat saam met die liedjie bly. And that was my idea. I wanted to show or replicate how we love in our generation, and hopelik 20 jaar van nou af kan 'n tiener na dit luister en 'n glimp kry van hoe ons lief gehad het. Wow, stop gou-gou. Elaborate a little bit more on that. Verduidelik gou vir ons as jy teruggaan en wat het jy geobserveer? Dis interessant. Ek het nog nie dit gehoor nie. So ultimately, musiek is 'n draer, net soos wat kuns is en net soos wat kultuur is. As jy daai goed gaan bestudeer, kan jy half 'n idee kry hoe die mense daai tyd geleef en gedink het. En ultimately, jy weet, ek wou nog altyd iets create wat my gaan outlive. So elke keer as ek 'n song skryf, probeer ek dink not only what it would mean for now of die charts of wat ook al nie, dit gaan vir my meer oor wat gaan dit sê vir die toekoms? Wat gaan dit sê vir mense wat musiek gaan luister 100 jaar van nou af? En obviously met die plek waar musiek nou is, is alle musiek pretty wel gestoor. So almal gaan nog access hê tot goed wat, ek meen, 300, 400 jaar van nou af gaan mense terugkyk en access hê tot hierdie musiek. So ek wou half 'n stukkie van ons huidige idee van liefde capture en dit vir hulle saamstuur. Snapshot van 'n 2025. Snapshot, presies, ja. 'n Time capsule. Ja, wie het vervaardig op hom? Ek het 'n paar maatjies gebruik vir hierdie. Ek, Stefan, jy ken nou obviously die maatjies, ek moet almal se vanne sê. Ek noem hom maar net Stefan Fantasties. Ja. En ek het Almal saam met weet. Hugo hulle gewerk en Kyle, dit was regtig 'n baie siek opportunity om saam met al daai kunstenaars te werk. En op die dag toe ek in studio is, toe kom Venter in, want hy het 'n writing session gehad. Toe sê ek soos, luister hier, ek skryf vir jou op backing vocal nommer 1. Baie dankie. Gaan kyk die video op Refentse se social O ja, media, actually, ek want het 'n hy's video daar. gepost, ja. Ja. Dit is so cool. Okay. So ons jam en Netjie net hierna en ek wil graag vir jou, want hy het vandag Inderwaarheid. hy het so pas vanoggend hier ingerol, hy was nog warm, hy het so tst gemaak toe hy inrol vanmôre. Dis hoe nat net hierdie liedjie is. Hy is op pad vir jou net hier. Wow! Come on! Ja, jou Vrydag is geroon is al wat jy gaan sing vir die hele dag. Sorry. Yes, please. Hoorie, luister, julle het baie eksperimenteer met hierdie liedjie. Man, ek like dit. Verskriklik. Ek like die Irish vibes wat ons ingesit het en 'n bietjie, ja, ons het actually getry om al hierdie kulture te marry. Jy ken my, dis altyd my objective as ek 'n liedjie skryf. So ons het die liedjie geskryf, toe kom ons op 'n bridge, maar ons weet nie wat om te doen nie. En toe dink ek net aan hierdie Irish vibe. Yes. Toe onthou ek, daai is actually presies wat die sokkie beat is. Dis presies wat die boeremusiek beat is. Dis ook presies wat die house musiek beat is. So toe klim ons daarin en Suid-Afrikanerize hom sodat hy mooi kan werk vir die yskas skuif. So cool. Alright, Netjie, en terloops, 'n video. What's the plan? Wat gaan gebeur? So ek het nou 'n klein videoetjie gemaak. Ek gaan hom plaas en kyk hoe die liedjie loop, en as hy mooi loop, gaan ek en Netjie dalk vir julle in nog enetjie maak. Ah, yes. Ja, dis al wat ons wil weet. Man. Dis al wat as hy mooi loop. Regtig? Is jy nuut? Ja. I've been here before. I've been here before. Hoorie Netjie, hy is nou beskikbaar op jou stroomdiens. Gaan download hom nou, sit hom by jou speellys by en jam die rook het hom uit. Ek sê nou vir jou, daai gaan 'n naweek jam wees. Dis 'n Dankie, baie my lekker vriend. jam. I Dis love al it. wat ek wil hê. My vriend, mense gaan baie kwaad wees vir my as hulle vir my sê, hoorie, julle gaan nou vir 'n Refentse laat gaan sonder nog 'n song live. Dit is van kardinale belang. En Ek maak vir julle nog een. Daai girl se setting it doesn't allow for only one No, song. no. Kom in batches. Nee, ek het al hoeka gecharge. Ja, letterlik gecharge. Charge. Vat vir ons, wat gee vir ons vat, Refentse? Ek wil vir julle 'n Engelse liedjie speel. Is dit Asseblief, okay? Ek het asseblief. lanklaas vir julle 'n Engelse liedjie Doen gespeel. vir ons 'n Engelse liedjie, man. Wat gee jy vir ons? Maar julle onthou, ek kom van vereniging af, so moenie my aksent mind nie. Die airtime is daar. Ja. Vereniging? Het jy airtime gecharge? Ek het my data's op. Oh. She makes me smile. She thinks the way I think. That girl makes me wanna be better. Took her down Bleecker Street. That's where I saw she drank the way I drink. Yes. And I kissed her sky to end the blue wall letter. That girl makes me want to be a better man. And should she see fit, I'd like to treat her like a real man can. For she's fearless, she's free. Oh, she is a real life wire. And that girl, she's got me feeling so much better. Ah, ah, ah. Will you just come on in my arms, babe? I'll make you feel alright. I'll make you feel alright. I'll make you feel alright. Okay, so ek wil gou hê, ons het hierdie recording. Ja, jy vat die woord uit my mond uit. Ek gaan nou, al wat ek nou gaan sê is, hierdie gaan later beskikbaar wees op sosiale media, die video. Asseblief. En ek wil net hê, jy moet net asseblief neem in wat Refentse sing, maar kyk net waartoe kyk hy die hele tyd. En wat jy in sy oë sien terwyl hy hierdie songs perform. Man, die liefde het vir jou gevat, meneer onderste bo. Yes, I never thought it possible. Ja, onderste bo. Mooi, man. Jy het nou net gesê jy wil 'n time capsule maak van hoe die liefde lyk nou. Kom ek sê vir jou, as jy gaan kyk na daai video, dit is hoe die liefde lyk. Oh, wow. Vir Refentse. Hoorie my vriend, dit is super lekker om jou weer te sien. Dis 'n absolute voorreg, maar jy gaan nie vergeet om my te nooi om te kom vlieg nie. Jy is klaar genooi. Okay, ons gaan dit doen. Maar jy moet eers terugkom. Open invitation. Ja. Een hand was die ander Precies, hand. Ek wil ook iets uit hier. As jy nou ek het nog 'n sangetjie op pad, moet jy worry. Okay, dankie. Dan kan julle gaan vlieg. Dan deel, ons gaan sommer 'n lekker cross country. Yes, please. Hoorie, Netjie is nou beskikbaar. Gaan download hom, gaan luister hom en kyk lekker saam. My vriende, wonderlike naweek vir jou. Baie dankie. Selfde vir julle vriende. Dankie dat jy ons bederf het met jou teenwoordigheid hier vanmôre. Altyd 'n plesier. Dankie man. Ja. Cheers. Alright, nou ons groet jou op daai noot tot en met maandag toe. 'n Wonderlike naweek. Groot FM 90.5.